Op 11 Februarie vier die kerk die herdenking van Onze Liewe Vrou van Lourdes. En ons gedenk haar verskyning by 'n grot in Lourdes, Frankryk in 1858 aan 'n jong meisie, die heilige Bernadette, wie ons vandag almal al van gehoor het. Tydens hierdie verskynings het Maria vir Bernadette gevra om in die grond naby die grot te grawe. 'n Fontein het daar ontspring en daardie water het 'n bron van genesing en hoop vir duisende der duisende pelgrims geword. In 1862 het die Katolieke Kerk na deeglike ondersoek die toewyding aan Onze Liewe Vrou van Lourdes amptelik goedgekeur. Sedertdien het Lourdes 'n plek van gebed en pelgrimstog geword. Vandag nog is die waters van Lourdes 'n getuie van God se genade. Die mees onlangse erkende wonderwerk is 'n genesing wat in 2009 plaasgevind het en wat die kerk in 2025 amptelik bevestig het. Toe Onze Liewe Vrou aan Bernadette verskyn het, het sy die gelowiges opgeroep tot gebed, en gebed veral vir die bekering van sondaars. Ook het sy haarself bekend gemaak met 'n diepgaande titel. Sy het vir Bernadette gesê, "Ek is die onbevlekte ontvangenis." Die boodskap van Lourdes trek steeds harte na God, waar byna 6 miljoen pelgrims jaarliks met hoop en geloof na heen reis. Uit hierdie pelgrimstogte is reeds honderde genesings en wonderwerke aangemeld. Kragtige getuienis van God se barmhartigheid wat deur die voorspraak van die moeder van ons Here Jesus Christus werk. Onze Liewe Vrou van Lourdes, bid vir ons sondaars, nou en in die uur van ons dood. Amen.